Wat moet ek nou doen met Jesus wat Christus genoem word? Gemeente van ons Here Jesus Christus, elke mens, elke van ons, om in ons lewenspad op belangrike vrae te staan. Baie keer by 'n kruispad, en die antwoord wat jy op 'n vraag gee, stuur jou lewe dan in 'n bepaalde rigting. Soms kom jy dikwels in jou persoonlike lewe vir die vraag, gaan ek hierdie kwessie op die tafel verdraagsaam hanteer, met begrip, of gaan ek met vuur beantwoord? En as jy dan geantwoord het, maak nie saak wat nie, dan stuur dit jou ganse lewe in 'n rigting waar daar geen omdraai kans is nie. In ander woorde, hoe jy 'n vraag op tyd kan antwoord, dui dan die toekoms aan die pad wat jy gaan loop. En daar is nie omdraai kans nie. En dit is natuurlik 'n baie belangrike vraag, hoe beantwoord jy rigtinggewende vrae in jou lewe? Dat ons hierdie belangrike vraag vir onsself antwoord. Kom ons gee eers antwoord op hierdie vraag. Ons moet dink. Die vraag wat Pilatus aan die Joodse volk gevra het. Wat moet ek dan doen met Jesus wat Christus genoem word? Want ek en jy moet elke dag van ons lewe, tyd jy meer as 1 keer per dag, word ons gekonfronteer met hierdie vraag. En hoe mense reageer daarop, is belangrik. Maak nie saak hoe jy daarop reageer nie. Die antwoord op hierdie vraag stuur jou lewe in 'n bepaalde rigting. Is 'n man en vrou, liefde, hoe antwoord jy op hierdie vraag? Jou gesinslewe. As jy nederaal staak konfronteer, die gewetenlose rower en skelm, of oor die vrome gesig van die fariseer, wat jy moet liefdeloosheid behandel, maak nie saak nie. Wat maak jy met Jesus, wat Christus genoem word? En die vraag wat natuurlijk ook die Pilatus vraag genoem, want hy was die eerste een wat die vraag gevra het en die antwoord daarom te slim. Jesus Christus het voor hom gestaan en hy moes een antwoord gee op die vraag wat hom opgekom het. Pilatus het Jesus heeltemal onskuldig bevind van die aanklag teen hom. Broers en susters, om 'n antwoord te ontwyk, het hy Jesus eers aan die Joodse raad toegevat en toe na Herodes toegestuur. Elke keer is Jesus na hom toe teruggestuur en toe het hy geen ander keuse gehad. Toe laat hy die keuse aan die skare oor, wat teen sy verwagting in gevra het dat Barabbas die moordenaar vrygelaat word en Jesus gekruisig word. Wat sal ek dan doen met Jesus wat Christus genoem word? 'N wanhoopsvraag. Iemand wat moes kies tussen Christus en die wêreld, tussen reg en geregtigheid, vraag wat hy ten alle koste wil ontwyk, maar nie kon nie. En die vraag wat ek en jy ook nie kan ontwyk nie. Ons moet die vraag beantwoord, ons het nie 'n keuse nie. Ons sien dat Pilatus 'n baie groot fout gemaak het. Hy rig die vraag aan die verkeerde adres.
vraag van hulle wat Jesus juis wil kruisig en wil doodmaak. En hy het gehoop dat as hy die skare se gewete op hulle gewete sal bytrek, dat reg en geregtigheid tog sou geskied. Maar hy het ook misreken met die geweteloosheid van die wêreld wat God se wil nie ken nie. Die antwoord wat hy kry is, kruisig hom, ja, kruisig hom. Wat sal hy doen met Jesus, wat Christus genoem word? 'N ongelooflike persoonlike vraag. 'N vraag wat niemand anders as jy en ek vir onsself kan beantwoord nie. 'N vraag wat jou dwing om te reageer, om iets daaraan te doen. Dit gaan nie oor wat jy van Christus dink of sê nie. Dit gaan maar oor wat jy gaan doen. 'N vraag wat nie so seer oor die kerk of die predikant of die kerkraad of wie ook al gaan, maar wat in wese gaan oor die persoon van Jesus self. Wat doen jy met hom? Want hy kom in die vlak en jou voor jou staan. Ja, so ongemaklik in jou persoonlike ruimte. So naby. Jy kan nie anders as om 'n lewenshouding te hom in te neem. Wat kies jy? Sommige mense staan terug. Nee, Christus Jesus, gaan nie weg. Repies jy nou? Maar wat het waarse keuse om te maak? Weet jy wat kies jy as jy teen Christus kies? Woord sê vir ons, jy kies vyandskap. Naaiwe, woede, risie, verdeeldheid, skeuring, afguns, verraad, liefdeloosheid, gewetenloosheid. Dis die woorde wat ek gekies het, broer en susters, gaan kyk, dit staan in die skrif, net so. As jy teen Christus kies, dan kies jy die pad van oordeel en straf. Daardie pad waar jy liewelik uitloop, in die skuilhof, en met vuil wasgoed wat nooit opgehou word, gewas te word, ja, tot in die einde van mense se lewe. Daai pad van die kerkskema, wat mense onverbiddelik teenoor mekaar geword het. Daai pad, wat ons dalk nou selfs in ons eie kerk ervaar, wat deur politiek geloop word, dat mense terugstaan en sê, hiermee wil ek niks meer uit te waai nie. Ek gaan loop. En susters, en as daar ook mense wat hier trouw ontstaan soos Pilatus, hierdie vraag probeer ontwyk, miskien maar net so 'n dwaase keuse, want Jesus wil erken, maar die wêreld word gelukkig gehou. Jesus word gevolg, maar die afstand word nie mooi gehandhaaf. Hy word aanbid, maar is dit nie tog net te veel nie. Hy word gevolg totdat jy moet kies. En dan word dit vir jou 'n verleentheid. Daar is soos daardie persoon wat 'n skelm verhouding aangegaan het, en dan skaam word, wanneer dit aan die lig kom. Uiteindelik het Pilatus vir Petrus van hom weggestoot, die oorgelewe om gekruisig te word. Die hele as 'n legende wat dui dat Pilatus uiteindelik deur die keiser afgedank is. Hy is as gouverneur ontslaan.
en het een swerwer geword wat nergens rus kon vind. So gaan ek in die kerk met sy lidmate wat nie vir ons een Jesus wil kies nie. Wat daarin is so 'n mooi balans wil bevind tussen reg en verkeerd. Dis die evangelie en die wêreld se leer. Maar waar jy soekend ronddwaal en die Christus uiteindelik uitgelewer word en uitverkoop word. Maar daar in die wêreld is die verleidelikheid meer aanloklik is as wat Christus vir jou is. Jou vraag dat jy moeilike keuses moet maak. Daar die keuse wat vraag dat jy jouself moet verloor, jou kruis moet opneem en hom moet volg. Sommige mense wil sy aanname, en dit is 'n derde tipe van reaksie op die vraag, wat maak jy met Jesus? Een aanname is daar die wat iemand loof en prys. Daar een wat na die Here se kerk toe kom en sy lof besing. Hulle kinders leer. Hulle stuur na die katekese toe. Daar gaan hulle huis toe. En wat gebeur daar? Daar word kwaad gepraat. Daar word gevloek en geskel. Daar is ongeduld. Woede by hulle. En erg breed. Mense wat met mekaar oordeel, kwaad steek, en skeuring bring. Hulle is so vals, dat ander mense nie met hulle, of met Christus wil assosieer nie. Maar daar word gevra, as jy hom volg, en jy lyk so, hoe kan ek dan dit ook navolg? Sisters, wat moet ek dan doen met Jesus wat Christus genoem word? Gelukkig is jy wat Jesus Christus aanneem as jy verlosser. Vir jou is hy meer as iemand wat bewonder moet word. Vir jou is hy die groot geneesheer wat gesond maak. Die leermeester wat jou die pad van die lewe deurloop. Jou is hy daardie een wat mense wat sondaars was vrygekoop het met sy kosbare bloed. Sodat jy nie dit vry kan leef van alles wat in die verlede op jou pad gekom het. Maar vir jou is hy die koning in die hart van jou hart en van jou lewe. Gelukkig is jy sondaar wat jouself voor Christus neerwerp. Wat kan sê, Here, ek het gesondig. Ek bid om genade. Wat sy jou woorde hande laat jou opstaan uit die stof. Laat jou rus vind by hom. Sy bloed het oor jou sondige lewe gevloei en dit gereinig. Hy lei jou na sy vaderhuis. Gelukkig is jy wat Jesus Christus kies om saam met jou op jou lewenspad te loop. Dis jy wat na jou erfgenoot kan gaan en sê, vergewe my, want ek het jou God en ek het jou gesondig. Vergewe my, want Christus het my vergewe. Dis jy wat kan sê, ek kan nie begin. Die Here het my nie gemaak. Los van my sondige verlede. Dis jy wat kan sê, ek vergewe jou. Want in Christus het ek myself vergewe. Jesus Christus loop as lewensvriend. Die lewenspad saam met my en jou. Wanneer jy ter wille van hom vernedering verwerk,
jy dit sonder voorbou. Jesus staan nou voor jou en jy moet kies. Die vraag is, broer en suster, wat maak jy met Jesus wat Christus genoem word? Dit is 'n lewensvraag, ewigheidsvraag. 'N vraag om enige lewensterrein vir jou te staan kom.